Baie welkom aan elkeen van jullie wat inskakel bij ons reeks. Ons het een gespreksreeks rondom God, COVID, die pandemie, hoe verstaan ons dit? En ons het nou al een paar kere daarover gesels. Ons gaan vir julle op hierdie bord ook die link stuur. Ek gaan nou nie alles herhaal nie. Ons het reeds gepraat oor die vraag, is COVID dalk straf op sonde? Straf God ons met COVID? Ons het die vraag gevra wat mense ook in hulle harte het oor die eindtyd. Is dit dalk 'n teken van die eindtyd? Ons het gepraat oor goed soos die wederkoms. Ons het gepraat oor die merk van die dier. Is die enstof nie dalk die merk van die dier nie? So ons het al die onderwerpe probeer om theologisch daarna te kyk. Maar nou is daar ook een ander element waarna ons moet kyk. En dit is nou die hele element van die medisy. Wat sê die medisyne? Wat sê medisy oor hierdie onderwerp? En nie ek nie, ook nie een van my collega's, is medische kenners nie. Dis waarom ons op die ouene vir Prof. James Joubert gevra het, om gespreksgenoot te wees vandag. Prof. James, baie welkom. Lekker om hier te hê. Dit sal lekker wees sommer so met die inleiding, of wil jy net vir ons sê, ek het nou oorals gesoek, ek beloof my, ek is nie so baie goed met die sosiale media nie, ek kry nêrens 'n CV nie. En in professor Nederig, nou is daar nie 'n CV nie, of is daar een? Vertel net vir ons so 'n bietjie u rol, wat se werk doen nie, hoe is u betrokke by COVID, en in die enstof, en ja, as jy net so inleidend vir ons 'n paar sinne kan sê. Richard, ek was vir ongeveer 35 jaar betrokke by die fakulteit geneeskunde, eers Karl Bremer, so jy weet hoe lang terug was dit, en toe Tygerberg Hospitaal. En vanaf 2001 het ek een privaat praktijk in longgeneeskunde, wat relevant is tot die huidige COVID-situasie, omdat so baie patiënte longprobleme ontwikkel. Dit is my verlede, maar meer belangrik is wat nou wat ek deesdae doen, het sal ek nou vir julle media. Baie dankie. So nee, ons het hom nou 'n kenner hier, so dink ek dan ten minste as ons iemand het wat die groot woord is 'n pulmonoloog, en ek beteken een longgeneeskundige. Baie dankie. Prof, ek wil graag ons gesprek so structureer, so in drie hoofdele. Ek wil hê ons moet begin gesels rondom COVID, en wat het is, en ek gaan baie dom klink, want ek is baie dom hier oor. Siektes, waar pas COVID binne in, daar siektes wat aansteeklik is, daar siektes wat nie aansteeklik, wat oordraagbaar is, daar is goed wat nie oordraagbaar is. Die mense vra rondom, hoekom is daar so vinnig een enstof vir COVID, maar dan is daar nie enstof vir kanker nie, en sulke goeters vra hulle. So die eerste plek wil ek hê ons moet praat oor COVID, tweede hoofdeel wil ek hê ons moet praat oor die enstof spesifiek, en dan die derde ding, net so bietjie, dalk as prof so bietjie wil kyk vorentoe. Hoe dink ons vorentoe oor pandemies, oor COVID, dan kan ons in hierdie drie hoofdele indeel. So ek gaan sommer heel eerste vir prof vra. So vir inleiding. Hoe dink ons oor COVID? Wat is COVID? Wat doen dit? Ek hoor groot woorde van, daar is iets soos lang COVID. Kan prof het vir ons sê, waar pas dit nou in hierdie siektesysteem in? Ja, asjeblief, so verduidelik van COVID, asjeblief. Ons is net eerstens kyk na, wat is COVID? COVID is een virus, en hy is nie nuut in die sin, dat ons nie hierdie soort virus al van tevore gehad nie, dat in die lyke van soldate, wat in 1918 geval het in die Eerste Wêreldoorlog, residues van DNA gaan uithaal, wat baie na dieselfde is, hierdie COVID is. En wat ons leer uit die proses is dat ons het virusinvalle wat elke 5 tot 8 jaar voorkom. Dit was eers MERS geweest, toe was het SARS, toe was het die volgende virus. En net in die afgelope 21 jaar is omtrent 4 verskillende viruspandemies gehad, waarvan COVID nou die grootte is. In die sin dat die medische wetenskap, die immuunstelsels was totaal onvoorbereid op wat nou weer. En ek dink net, een mens moet nie dink aan hierdie as die finale aanslag. Hier gaat nog baie hierna wees. En COVID het ons baie lesse geleer, wat kostbaar is. So wat, een virus is een ding wat in die lichaam inkom, dier
dat jy sal onthou op die televisie wys hulle die COVID-kiemelsieke steeksels op so bevat. Nou dit is die spike proteïen. Die proteïene is so geontwerp dat hulle heg aan die ingangsplekke van die liggaam, wat in die omgeving in aanraking is, oë, neus, sinusse, lugweë en die magdarmkanaal. En die draai binnenin is, dan gaan het dwars deur die eerste laag selle wat jy kry, land binnen in die lichaamcellen en jy gaan onmiddellik met die DNA toe, wat die enginekamer is van alles wat gebeur na die cel, maar hy verspreid met die bloedstroom na die rest van die lichaam. Alle organen word aangetast, letterlijk binnen die eerste paar dagen, zodat hierdie kerel, as hy nie gestop word wanneer hy inkom nie, gaan baie skade aanrig. Nou wat die lichaam so wonderlik maak, is ons het 'n immuunstelsel. Die immuunstelsel laat my baie dink aan die Israëlische verdedigingsstelsel, wat die lucht in strek, en wat zodra daar vijandige vierpijl oorkom, dan plof hy daar binnen in die lucht. Dit is baie soos die immuunstelsel werk. Hy is die onsigbare netwerk, wat elke indringende partikel, nieuwe virus, nieuwe bacterie, optel, herken en vernietig. En dit is een stelsel van teenliggame, en dit is een stelsel van cellen. En die cellen noem ek graag die generaals, die generaals is die wit cellen wat vir die soldaten, die ons noem die neutrofiele sê, vat om. En die stelsel is sodanig ontwikkel dat hulle swaar pak kry as het die lichaam nie voorberei is, nie met ander woorde nie die virus herken nie. As hy hem herken, dan vernietig die virus voor die virus kan skade doen. Maar ongelukkig is ons hierdie ronde onvoorbereid gewees en kon die immuunsysteem nie so paraat optree vanweer die gebrek aan herkenning van die virus. So dit was die aanloop, en nou as jy vra hoe vergiftig hy die lichaam, dis deur dat hy die selle binnendring, en die moegheid wat mense ervaar is, deels dat die selle is een brandstof op is, hulle is heeltemal uitgeslaan as te ware. En dit is wat dan die virus so moeilike kan laat maak, maar wat hem ook herkenbaar maak. Vooral maar vir die patiënte wat het gehad het, hulle was bitter moeg, lam, lyfpyn, seer, keel. Nou, wat is lang COVID? Dit is een herkenbare fase van die siekte, wat 'n maand tot 6 weke na die oorspronkelike siekte verby was. COVID was weg. Nou bly daai mense oor met die intense moegheid, hulle het nie asem nie, hulle is wollerig in die brein, hulle kan nie mooi concentreer nie. En dit kan herken word. Ons het nou methodes om hierdie ding te herken en te onderskei van ander goed wat so kan lyk, vooral depressie, wat in hierdie patiënte wat lank in die hospitaal was, factor is. Familielede verloor, werk verloor. Dit is een groot factor. Maar ook ander goed, soos kroniese hart en kroniese longsiektes, wat ook moegheid en kort asemheid kan veroorsaak. Gelukkig kan ons hierdie lang COVID nou herken, en dit is baie belangrik, want die werknemer vraag, waar is jy, hoekom is jy nie by die werk nie? Ons moet kan een rede voorsien, en as jy kan meet en sê, hier is bewys dat lang COVID is, en dan ook een spesifieke therapie daarvoor gee, dan los ons die probleem op. So dit is een belangrike entiteit. Kan ek een vraag van net oor die, so daar is nou, as mense nou begin praat van verskillende variante van COVID, is dit dan herontwikkel hy homself, wat is die variant van COVID dan nou? Oké, die mutaties wat plaasvind, is dat die virus verander sy oppervlakte herkenmerke sodanig dat die immuunsysteem hom nou nie kan herken nie. Ons het op die stadium gekom met ons die Delta, en ons Delta was die later, en die aanvankelijke die Betas, die goed het die lichaam redelike weerstandigheid ontwikkel voort, toe kom die Delta, en dan gaan nog ander kom oor, wat weer minder herkenbaar gaan wees. So dit is een funksie van die virus wat muteer, hy verander sy oppervlakte kenmerke. Goed, dan die vraag is, moet ons iets doen as ons dink as het COVID, sekerlik asseblief, hand opsteek, want hoe vroeger ons onsself aanmeld, hoe gauwer kom ons by sinvolle therapie en kan ons uit die hospitaal gehou word.
So dit is ontzaglik belangrijk. Ek waarsku al my patiënte, selfs so geringe ding soos 'n akute sinusitis of 'n hardnekkige verkoue in die COVID tydperk, meld asseblief aan, want die doen van 'n COVID toets kan baie help om dit te identifiseer. Net een klein puntjie, dat COVID-toetsing is nie altyd die 100% toets nie, want daar is mense wat COVID het en vals negatief toets, en ek had al selfs vals positieve COVID-toetsen gehad, maar hier is die dokters wysheid en kundigheid belangrik, want hy sal sê, ten spyte van die negatieve toets, het jy COVID, en dan maal jou as soks, dus isoleer jou. Goed, dan is daar behandeling, inderdaad, ek dink wat, of nou weet, en nie net die maande gelede geweet het nie, het een groot verskil gemaakt. Die een is dat ons die mense kan herken wat kwetsbaar is, en daar is een groot klomp van hulle, asmatikers, mense met chronische bronchitis, emfyseem, mense met hypertensie, mense wat oorgewig is. In al daardie gevalle kan ons 'n verskil begin maak om die onderliggende probleem wat die persoon COVID kwesbaar maak, te beheer, te behandel. En ons kan daai persoon se kanse om dit te kry nie te goed maak soos 'n normale persoon. Maar dan moet mense bereid wees om saam te werk. Baie van die toestande, mense wil aan moet rook, ten spyte van hulle. Hoor ek reg, as ek nou die afleiding maak, Daar is toch, kom ons sit die hele controversie dan nou van die eindstap op die tafel as. As prof begin praat oor behandeling, daar is behandeling, maar nou noem jy een paar name ook van asmaties en so meer. So daar is ook mense wat heel waarschijnlijk een mens nie daarmee moet behandel nie, of mag ek nou die verkeerde afleiding? Kom ons begin met die eindstof. Is dit een behandelings... methodiek en methode om te kan help. Kan prof dalk net oor die eindstof ons iets sê? Wat, ek neem nou aan die eindstof, is dan nou die ding wat ons weer mag weer petrol gee? Correct. Die eindstof stel die onsigbare immuunstelsel in staat om die indringer te herken en onmiddellik en effectief te vernietig. Okay. Ek sê nie, dis 100% nie. Maar die eindstof het die vermoë om die herkenbaarheid van die spikeproteïen vir die immuunstelsel moontlik te maak, en nou kan die troepe, die generaals in die voedsoldate inbeweeg, en hulle kan daar die ding vernietig voor hy begin skade aandoen. Nog nie perfect nie, maar dit werk al baie beter as wat toe ons begin het. Ons het vir mekaar gesê in die hele gespreksreeks ook, is dat ons is nie hier om 'n campaign te hardloop oor jy moet nou geënt word nie. Ons het vir mekaar gesê, ons het allemaal 'n vrye wil, ons gaan ook in 'n volgende gesprek met Johan van der Merwe praat rondom die ethiese verantwoordelikheid wat ons dink ons as Christene nou het. Ons wil probeer die mythes, of dan nou die vraag wat mense het probeer beantwoord, soos byvoorbeeld, mense sal my sê, maar hierdie ensel was allemaal vannig. Kijk, daar is ander siektes wat jarre al saamkom, hoekom is daar nie eindstof vir hulle nie? En dan, ek het al vraag gehad, soos, het hierdie eindstof nie fetusse, het hulle nie fetusse gebruik van aborties, om in die eindstof te sit nie, en dit is ek een type vraag. En die ou wil dit net verreken, en net sê, ons herken die vraag, maar daar is toch wetenskapelike antwoorde daarop, en ek weet nie of ek, prof, so wie kan help met daar nie, asjeblief. Goed, ek wil net sê, die instof is op een baie wetenskapelike basis ontwikkel, en omdat, dit was so vinnig, omdat die basisse eindprodukte vir een instof was reeds beskikbaar. Al wat die wetenskap moest doen, is om een klein stikkie van die gene van die virus uit te haal, net een klein stikkie, nie die virus self nie, net een stikkie van die, wat die lichaam in staat stel om die spikproteïen te herken, dat het hulle in die eindstof geïncorporeer. Okay, die hele vete gesprek het gegaan oor die boodskapper RNA gedeelte, wat dan so die draar wees van die stikkie genetische materiaal. Maar, ek denk, die tyd het ons geleer dat die RNA neem nie die lichaamse bestuur oor, soos partij mense gevrees het, en derhalwe het het nou in
langtermijn effect nie. Dit, hy word vernietig nadat hy sy aanvanklike aflewering gedoen het. O, okay. So hierdie instof het is geontwikkel. Ek sê nie, hy was genoeg getoets aanvankelijk nie, want jy praat van duisende mense wat gewoonlik een middel of een instof moet hê voor hy praat of veilig verklaar word. Maar die nood het gedruk. En wat ons nou kan sê is, na x aantal miljoen mense ingeënt is, en ons so lae complicatie verhouding gehad het, en so lae sterftesyfer, dat hierdie middel is inderdaad veel beter om te wacht tot je COVID het. Maar dan is het voorbij, dan gaan dit merk nie. So dit is ons eerste verdedigingslinie op die oomblik, plus die normale gezondheidsbeginsels, wat ons voorhou, vertroetelaar immuunsysteem, hou jezelf gezond. En dit is dinge wat allemaal tel in die strijd, wat ons het. So, ek hoor ook dat een baie goeie ding sal wees om een goeie verhouding met jou dokter te vooral as jy sekere siektes het, om net doodseker te maak, kan jy of kan jy nie, en natuurlijk ook bepaal wanneer jy dit kan neem en wanneer jy dit kan neem nie. Die mense sal ook vir my sê, hoor die idee jong, hier is een slang in die gras met hierdie ding, daar is selfs mense wat dink, daar is een of ander mag wat hierdie goed beheer en reël, soveel so dat ons theologisch moes probeer die antwoord gaan soek, is die inenting nie een merk van iets nie, word ons nie hier gebreinspoel die prof en het laag geantwoord die RNA goeders, kan daar rechtig, kan iemand een microchip in jou inplant met die inenting? Nee, ek denk dit is een prachtige story, maar het gaan nie op met die wetenskap nie. As ons beginsel beswaar het in die eendstof, beginsel beswaar het in al die andere eendstoffe wat ons ook gebruik, of in griep, een sprekende voorbeeld is, griep eendstof werk in bijna 95% van gevallen voorkomend. Daar is iets ingeplant aan die griep eendstof nie. Hy werk elke jaar op dezelfde manier en die mense blijf veilig oor die afgelope 15, 20 jaar. So hierdie is nog een eendstof en daar is niks wat hem anders te maak, miskien as die draarmechanisme wat hy hulle moes gebruik om die lichaam bekend te stel aan hierdie virus nie. En daar is baie ander voorbeelde van eendstof, die Ebola het die eendstof ontwikkel. Daar is een paar wat jy nie kon eendstof voorkry, soos HIV nie. Want HIV is baie skelm, hy verberg homself onmiddellik as een lichaamsgedeelte, as hy indring. Het is baie moeiliker vir die lichaam om immuniteit teen hom op te wek. Vooral as jou immuniteit reeds laag is, synde jou voedingstoestand, of die feit dat jy tuberculose het, of wat ek van ook al mag wees. So, ek dink hierdie is nie geheime organisatie. Dit is nie geheime ding nie, dit is nie een geheime organisatie achter nie. Ek sê nie, die middelmaatskapie maak nie geld nie. Hulle maak geld hier uit, maar dit is soos alle dinge moet gewoonlik merk. Nou, die ander groot woord, ivermectin. Al die ander goeders behalwe die eendstof. Daar is baie mense wat ivermectin uit die vuis uit drink, asof dit een normale medicijn is. Dit is eindelijk een antiparasietmiddel, so hulle sal geen parasiet hê, as hulle die middel gebruik het nie. Maar weer eens, ivermectin is aanvankelijk gebruik in een studie in Australië, maar daar was nie oortuigende data nie. Onthou, hierdie goed word so ontwikkeld dat jy het een actieve behandelingsgroep en jy het een controlegroep wat niks krijg nie. Jy vergelijk die cijfers oor duisende patiënte voor jy by die finale uitslag kom. So een studie het nog nie verskyn nie. En hy word nou in studies getoets. Een ding wat ivermectin nie kan doen nie, hy kan nie aan die einde van die proces vir jou immuunstelsel paraat gemaakt het nie. So jy het ivermectin nou gedrink, hoe lang gaan jy ivermectin drink? Gaan jy die rest van jou lewe drink? Jy gaan baie betaal voor. Maar hy kan nie vir jou immuniteit voorsien. Dit moet verkry word op 'n ander manier. En so is daar vele ander middels wat ook gebruik word, gewoonlik onbeproef, synde die antwoord, en ek dink dit is 'n gevaarlike ding om te doen. James, ek wil sommer so vraag, ek het baie, baie, baie goeie christenvriende, wat rechtig goeie verhoudings met mekaar het ook, en wat rechtig sê, ek ga my nie laat inent nie. Wat sal jou antwoord vir so iemand wees, weer eens, dis een gesprek, ek wil in gesprek bly met mense daar oor, maar hoe sal jy iemand antwoord op so'n vraag, of iemand wat weier, wat sal jou antwoord wees?
Jy sal vir my sê hoe moeilik het is om 'n ateïs te oortuig om die Christelike geloof aan te neem. Jy sal ook vir my sê hoe moeilik is het om die afgedwaalde theologiese professore terug te kry in die kraal wat in die kerk was en weg is. Dit is precies dieselfde met die COVID ontkenning of instof ontkenning. Ek het 'n prof gehad wat altijd gesê het, I've made up my mind, don't confuse me with facts. So nou moet een mens sê, wat is die feite? En die feite is, dat as jy kyk na net die onlangse aantal maande in Suid-Afrika, sedert ons intens het, is die toelatings tot intensieve eenhede van ingeënte patiënte feitelik afwesig. Enkele patiënte beland in die intensieve eenheid. Dat is wel die wat siek word. En dat is wel die wat tydelik moet onttrek weer. Maar die sterftes en die ventilatie van patiënte wat ingeënt is, is feitelik afwesig. En dit is alles binnen die afgelopen 2-3 maande van het ons die inentings ingestel het. Dit praat my baie hard. Natuurlijk. Harder as enig iets anders. En as mense dan sê, hulle wil die pad alleen loop, sonder inenting, moet hulle weet, hulle gaan die volgende draars wees van die virus, en as hulle plaat van hulle regte wat leed, om nie ingeënt te word nie, dan ontneem hulle die regte van mense, wat kan aansteek, hulle eie familie, hulle eie vrou, hulle eie kinders, en dat kan inderdaad groot implikasies hê. Ek het een seun en ek twee, wat besluit dat hulle wel nie die inenting hê nie, en die ene het reeds COVID gekry, en was redelik siek gewees vir een tyd. Nou goed, ek het hom nie geblameer daarvoor nie, dit was sy keuse, ek het maar probeer help, maar dit is een van die goed wat gaan gebeur, en die volgende ronde wat gaan plaasvind, binnen die volgende 3 tot 4 maande, sal daar die mense tref. Okay. En dit sal reuse las weer plaas op die hospitaal, op die verpleegkundiges, die dokters, wat reeds oormoeg is van hierdie probleem. Jy het nou klaar beginne raak aan my volgende vraag, is toekomsgoeders. Hoe maak ons, beteken dit ons gaan vir die rest van ons levens, gaan ons pandemie sê, dit is per ongeluk een gegewe, wat is die toekoms, en is daar een leefstijl? Ons het nou gesien hoe vinnig mens verander, jou leefstijl verander het. As ek net dink, eweskrik is ons bang om mekaar met die hand te groet, dis klein goeikies wat eweskrik totaal anders lyk. Is dit een gegewe vir die rest van ons levens? Kan jy een bietjie help en net dink oor die toekoms? Hoe maak ons hiermee? Ek dink aan jong mense. Eweskielik, hoeveel ure hulle in tye wat hulle by die skole mis, sosiale interaksie, mense dink aan matriekafskeide wat nie gebeur nie, en so meer, sportgeleenthede. Hoe dink ons, of kan jy so bietjie in die kristalbal kyk? Ek is glad nie pessimisties oor die toekoms in hierdie probleem nie, want soos ons geleer het met tyd en soos in ander lande reeds ervaar, is daar 'n groot mate van normaliteit wat teruggekeer na die normale samelewing. Ek dink dat sodra ons gewoond raak aan die feit dat daar sekere voorkomende optredes is vir hierdie virus en die volgende generaties van virusse, gaan ons onsself daarbij aanpas en gaan ons voorsorg tref. Of jy nou wil ingeënt word of nie, die gemeenskap gaan vir jou dikteer. En ons weet klaar wat gebeur, die mense sê ons regte word ons ontneem, want ons werk sê ons ingeënt word. Dit is een gegeven, dit gaan gebeur. En dit gaan net beteken dat ons gaan normaliteit weer verkry, solank ons immuunsysteem paraat is vir die huidige virus invloed. Okay. Dit gaan ook beteken dat ons gaan moet ons gewone gezondheid, ek kan nie vir jou sê hoeveel mense sien ek nou skielik in die berg in die oggende en in die straat in die oggende, wat nooit van tevore die geval was nie. Ja. Dit het by mense thuis gebring, hulle moet hulle gezondheid oppas. En ek dink dit is baie normaal en baie goed. Ja. En ek dink, ek ons het al baie gepraat ook oor ons jeug en ons jong mense, socialisering van hulle en hulle eie levensstijle, en jy praat nou van een normaal om amper hierdie dan nieuwe normaal, wat jy beskryf op die tafel is, te omhels eindelijk en te sê, maar ons leer ook het lomp goed hier, is net alles, natuurlijk daar is mense wat dier geweldige trauma gaan, ek wil het glad nie goed praat hier, maar daar is ook punte waar ons moet leer. Vir die huidige sou ek waarsku die volgende kersfees, voor kersfees maand, vooral met die pletreitjes en die partijkies, probeer dit maar vermy
as dit kan, want daar is die plekke wat ons laas jaar die groot aansteeklike, die volgende storm gehad het. Oh ja. En mense wil nie weer in 'n kersies sit soos vir die jaar waar die beddens was nie. So mense moet toch asseblief net besigtig wees in daardie tydperk. Hou jou afstand, draai jou masker, moenie onnodig jouself uitleen op partytjies waar baie gedrink word en baie gekeer en gekekel word nie. Dit is gewoon ook baie aansteek, vooral in 'n geslote ruimte, baie gevaarlik. Nee, baie dankie, ek dink ons kan so afsluit, baie dankie dat jy kom saam kyk het, baie dankie ook vir julle tyd, ons waardeer dit verskriklik, en dink of glo saam met my, en vertrou ons dat ons het sê, ons bid vir julle, en voor ek ietsie sê, wil ek, ek weet nie of prof so paar laaste opmerkings wil maak hier, of dan kan ek afsluit. Ek wil net sê, ons is deur in tyd van droefheid en trane, soos ek in my hele lewe nooit gesien het. Dit was iets verskrikliks. En mense het hulle werk verloor. Mense was verskriklik gespanne en is nog gespanne en bedruk. Dit vloei ook deur na die jeug toe. Maar ek dink die son is besig om te skyn. Ek dink ons is besig om te sien. Ek glo die goeie Vader is in beheer van alles. En hy gebruik hierdie manier om ons op al lesse te leer. Voor ons net te laat besef dat daar is een wat groter is wat ons is. En ja, ek dink daar is, ek dink nie die tyd is gewonne nie, maar ek dink ons is beter toegerus daarvoor. Ek dink ons sal beter kan hanteer voor hom toe. Okay. En daarvoor sê ons dankie en ons bid vir julle. Julle is op die frontlinies, mag die Here vir julle seën en mag ons saam bly soek na die wil van die Here. Ons volgende gesprek gaan ons hê met Dr. Johan van der Merwe en dan gaan ons praat rondom geloof, wetenskap, etiese verantwoordelikheid. Ons het nou gehoor oor COVID, gehoor oor die enstof, hoe lyk die toekoms en hoe moet ons as Christene vandag saam met COVID leef tot die wil van God. Tot weersiens, tot ziens.